Verlede week hierdie tyd het albe te finansiële journaliste die regering se pas gepubliseerde groenskrif vir 'n maatskaplike sekuriteitsfonds pynsend sit en bestudeer. Verpligte bydraes van tot byna R3000 is voorgestel. Die tesourier het bal gegooi en gesê dis nie regeringsbeleid nie. Dit blyk die minister van maatskaplike ontwikkeling, Nondyebo Zulu, het sonder die kabinet se goedkeuring opgetree. Tim Du Plessis is steeds by my en Ryk van die Kerk, redakteur van Moneyweb, sluit by ons aan. Ryk, ek wil by jou begin. Moet dit vir ons troos wees dat die tesourier gesê dis nie beleid nie en dat die kabinet hierdie dokument nie gesien het nie? Met ander woorde, is dit doodgebore? Ek dink dis doodgebore. Ek dink dit is eintlik 'n baie groot gemors. Dit is 'n voorstel wat al vir lank op die tafel is. Daar kon nog geen ooreenstemming bereik word tussen omtrent al die partye behalwe die minister nie. Arbeid is daar teen, georganiseerde besigheid is daar teen, die aftreebedryf is daar teen, die tesourier het reeds gesê hulle ondersteun dit nie. Die kabinet het nie daaroor gepraat nie. So hoekom het jy dit uitgegooi? Is dit 'n disfunksionele departement wat in 'n silo sake doen of bedryf word? Is dit politiek wat gespeel word of is dit maar net onbekwaamheid? Maar ek dink die fokus is glad nie op die oomblik op moet ons dit hê nie. Die groot fokus is ons kan dit nie bekostig nie. Dis nog 'n belasting en in die konteks van waar ons nou sit met staatskaping, korrupsie wat op sulke hoë vlakke is, gaan hierdie ding glad nie vlieg nie. Tim, ons kan baie spekuleer oor die minister se motiewe, maar kom ons aanvaar net vir 'n oomblik dat sy 'n probleem geïdentifiseer in die samelewing waarvoor sy gedink het hierdie groenskrif die oplossing is. Wat is daai probleem wat sy gedink het sy hiermee kan aanspreek? Wel, dis die probleem wat sy geïdentifiseer is, jy hoef reg nie 'n minister te wees om dit te weet nie. En dit is skroeiende armoede in ons land en ongelykheid. Maar dis veral armoede en werkloosheid, dis die probleem. En as gevolg daarvan as daar mense wat swaar kry. Haar direkteur-generaal het op hierdie voorstel gepraat en gesê die COVID-situasie het swaar kry blootgelê. Maar almal weet, jy kan net deur Suid-Afrika ry en dan kan jy sien hoe kry mense swaar in hierdie land. So is nie 'n nuwe probleem wat sy geïdentifiseer het nie. En Nedlac praat al, jy weet wat 'n baie belangrike liggaam is, ons vergeet dikwels van hom. Praat al vir 5 jaar lank oor hierdie kwessie. Hulle kon nog nie tot 'n vergelyk kom nie, maar die ding is op hulle agenda. Hulle praat nou doen daaroor. Die voorstel wat sy nou ingesit het, is 'n ou voorstel wat eintlik al terugstrek na 2002 toe. Kan jy dit glo? Dis amper 20 jaar gelede. 'N Ou voorstel wat sy nou hier ingebring het, lees die syfers aangepas. So hier's een of ander politieke dinamiek in hierdie ding wat ons nie heeltemal raak sien nie. Weet ons hoeveel dit sou kos om dit te implementeer, reg? Nee, ek dink nie daai somme is al gemaak nie en dit kan ook seker baie verander, maar ek dink die punt wat te maak is die ding, die probleem in Suid-Afrika is armoede. Jy gaan nie armoede met 'n belasting kan oplos nie. En dit is niks anders as 'n belasting nie. Nou gaan jy vir 'n werksmag wat reeds onder geweldige druk is in Suid-Afrika met wat van die hoogste belasting in die wêreld betaal sê, luister, betaal nog 12%. So maar hoekom is Kusatu Tim hierteen gekant? Want dit lyk op die syfers dat dit nie net ryk mense is wat verder gewurg gaan word deur 'n belasting nie, maar ook werkers. Ja, ek meen onthou net Kusatu is die kampioen, die woordvoerder, die vegter van 'n geëmploieerde elite en hulle gaan ook meer betaal. Nes ons as hierdie ding ingestel word, gaan hulle ook meer betaal. Die mense wat primêr hierdeur bevoordeel gaan word, is nie Kusatu se natuurlike kiesafdeling nie. Dit is brandarm werklose mense. So ek kan heeltemal verstaan hoekom hulle daarteen gekant is. Want dis net 'n doodgewoon onbekookte idee hierso. Dis goed, maar om doodgebore onbekookte idees uit te gooi, sonder om behoorlike proses te volg soos wat sy gedoen het, Ryk, het gevolge, het dit nie? Ek bedoel, dit mag wees dat dit nooit gebeur nie, maar dit is tog nie goed vir die ekonomie of beleggersvertroue is dit om hoegenaamd so iets in die staatskoerant te sien laas week nie. Ek dink die punt is hoekom het sy dit gedoen? Is dit 'n politieke spel? Is dit deel van die faksie gevegte binne die ANC om ewe skielik 'n voorstel op die tafel te sit en sê luister, ons kan armoede so verlig, want dit gaan 'n groot persoon wees wat dit net afskiet en sê en dan binne die ANC omdat armoede en ongelykheid so 'n groot probleem is, ten minste is hier nou 'n voorstel op die tafel en dan as Ramaphosa kom en sê dis nie waar nie, is dit dalk iets wat teen hom gebruik kan word. Goed, maar is die manier Tim waarop ANC ministers die armoede probleem wil takel, deesdae eintlik 'n manier om te sê watter faksie is? Met ander woorde, as jy populistiese beleid soos hierdie
aanbied, dan belijn je je meer met die mensen wat een paar jaar geleden gepraat heeft van wit monopolie kapitaal. Een radicale economische transformatie. Ja. Er was een bespiegeling hierdie week op Daily Maverick waar die politieke journalist Steven Grotius geskryf het, waar hy gesê het, hierdie hele debakel rondom hierdie ding het nieuwe faksielijne opgemaak. Want het lijkt alsof die Zuma Magashule faksie besig is om steen te verloor, maar daar is nog binnen in die ANC een sterk RET, radikale economische transformatiegroep, en hulle is ook die ouwens wat nou die basisse inkomste toelaag wil vat as hulle vaandel wat hulle nou weer wil hardloop. En het mag wees dat sy nou, jy weet, dit is deel van die ding wat hier achter sit. Maar hierdie sê ook baie van hoe president Ramaphosa sy kabinet bestuur. Want in die inleiding het jy gesê, dis die regering sy voorstel. Maar, en dis 'n ander deel van die optika van hierdie ding wat mense moet miskyk nie. Dit het die adjunct-direkteur-generaal van die tesourie, meneer Monome, had, ne? Gekos om een minister te repudieer en te sê wat sy gedoen het, is die regeringsbeleid nie. Die tesourie moet het goedkeer. Is in elk geval nie haar portefeuille nie. Sy kan nie met daai soort van goed kom nie. Dit lê nie by maatskaplike welsyn nie. Alles wat te doen het met belasting, met ekonomiese beleid en sosiale kwesties lê by die tesourie. So dis hoekom sy behoorlik gerepedieer is. Maar ek het 'n vermoede, sy is besig met 'n speelietjie. Want sy was nog nooit 'n Ramaphosa ondersteuner gewees. Toe meneer Ramaphosa ingehuldig is in 2018 na sy verkiesing, is sy een van 'n handvol ANC-LP's wat na die inhuldiging nie opgestaan het en hom toegejuig het nie, sy het bly sit. So ek dink sy speel 'n speelietjie. Nou sal ons kyk wat speel hy, want hy hou van kat en muis speelietjies. Hy het nou niks gedoen nie, hy is tjoepstil oor hierdie ding. Sy het 'n kabinetsprotokol oortree, hy het niks aantrent gedoen nie. Miskien wag hy nou, hy speel mos altyd 'n lang spel met 'n lang tou. Miskien wil hy nou vir haar 'n lang tou gee, dat sy haarself 'n volgende keer ophang. Maar in die tussentyd is hier enorme skade aangerig. Vertroue in die land is byna by nulpunt en dan kom jy nog met iets soos hierdie. Jy kan amper sê, kan vertroue in Suid-Afrika in die voorspelbaarheid van ons beleid nog laer wees as wat dit nou is? En dan kom sy en sy gee die antwoord, sy sê ja, watch my, ek sê julle wys. Rykse, president Ramaphosa gaat welke ruk wacht voor hy reageer, indien hy reageer, maar in die mark en in die burgerlijke samenleving was daar dadelijk reaksie. Solidariteit het gepraat van een type belastingopstand en daar selfs sprake van litigasie. Wat denk jy gaan die gevolge hiervan wees? Ek dink dit gaan baie groot wees, vooral soos Tim gesê, dit gaan net vertroue wees. Kyk, sakevertroue is op 'n laagtepunt in Suid-Afrika. En dit gaan baie, baie vat om dit te herstel. En een manier hoe jy dit gaan begin herstel is as die regering in die oggend sê wat hy in die aand sê. En dit gebeur nie op die oomblik nie. Ek het met 'n paar mense gepraat in die batebestuurbedryf. En die woorde wat daar gebruik word in reaksie op wat hier gebeur het, dit is eintlik ongelooflik. Daar is baie platoniese en neutrale reaksies in die media bekend gemaak, maar hulle is baie, baie ontsteld, want hulle voel dit, of tenminste die mense met wie ek gepraat het, voel dit is lynreg teen wat die gesprekke by Netlek op afgestuur het. En ek weet, dit gaan nog baie langer vat om daai verhoudinge nou te herstel. Baie dankie.